Goeiedag elke YouTube kyker. Baie welkom Boetie en Sissie by hierdie oggend erediens. Ek wil ook hartlik welkom sê aan Live FM se luisteraars op 100.6 FM, ook in Potchefstroom 98.1. Hartlik welkom ook aan julle wat nou regstreeks ingeskakel is by hierdie erediens. Kyk, die laaste tyd was daar 'n klomp interessante challenges gewees daar buite in die wêreld en van hulle was fantastiese challenges gewees en ander was net weird gewees. Maar ek het gedink om so vir oggend ook 'n uitdaging daar buite vir jou te sit en ek wil vra dat jy na hierdie boodskap vir oggend sal luister en dat jy dan uitgedaag gaan word om soos Josua van ouds te kies wie jy gaan dien, wie jou God gaan wees en wie se hand jy gaan vat en gaan vertrou die lewe in. En daarom wil ek jou kom groet vandag in die naam van die enigste ware lewende God, my God, Jesus Christus wat opgestaan het uit die doodheid. En ek kom seën jou vir oggend in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, God drie enig, kom groet jou nou net daar waar jy is. Amen. Kom ons antwoord op die Here se nabyheid en sy teenwoordigheid in ons lewens en ons sing 'n lied tot eer van die Here. Die pad het lank en swaar geword en al te veel vir jou. Maar iemand het vooruit gegaan en die kruis gedra vir jou. Jou hart is soveel keer gebreek, wie kan jy nog vertrouw? Lank al wou jy als opgeef, maar ek het niets vir jou. Gee jou hart vir die Heere, gee jou hart en gee jou julle lewe, gee jou hart. Gee jou hart vir die Heere. Ja, gee jou hart, gee jou hart vir die Heere, gee jou hart, en gee jou julle lewe, gee jou hart, gee jou hart vir die Heere. Ek weet daar's werke op jou neer, maar jy moet bly vertrouw, alles werkt in goede meer. As jy aan sy hand vasthou, hy breek die koper grendels op en maak die pad gelyk. Sy kinders sal soos perels speel, hulle gees sal weer skyn. Gee jou hart, gee jou hart vir die Heere, gee jou hart en gee jou julle lewe, gee jou hart. Gee jou hart vir die Heere, gee jou hart vir die Heere, gee jou hart en gee jou julle lewe, gee jou hart, gee jou hart vir die Heere. Ja, gee jou hart vir die Heere, gee jou hart en gee jou julle lewe, gee jou hart. Gee jou hart vir die Heere. Gee jou hart, gee jou hart vir die Heere. Gee jou hart, en gee jou julle lewe. Gee jou hart, gee jou hart vir die Heere. Broer en suster, as ons nou so lekker saam gesing het, kom ons maak die oë toe en dan bid ons saam en vra dat die Here vanoggend met ons sal praat in hierdie prediking. Laat ons die Here se stem baie duidelik sal hoor. Kom ons maak die oë toe. Heilige, heilige, almagtige God en hemel Vader, aan U kom toe die lof en die krag en die heerlikheid, Here, tot in alle ewigheid. En ons loof U en ons prys U, Here, met alles in ons binneste. Vader, dan kom ons ook vandag en ons kom kniel in 'n absolute afhanklikheid voor U. Here, ons weet, ons het U nodig. Ons vertrou U, Here, maar ons kan ook nie hierdie lewe sonder U aanpak nie. Here, ons kom bely ons sonde voor U.
Ons kom bely ons skuld voor U, Here, en weet dat ons U nodig het. U is my God, Here. Jesus, dankie dat U kom sterf het aan 'n kruis vir ons sondes, dat U opgestaan het uit die doodheid. Here, dat U vir ons die ewige lewe moontlik maak. Ek wil kom vashou, Here, aan die hoop wat daar is in U, Jesus. Ek wil bid vir elke boetie en sissie wat nou na hierdie preek luister, Here, daar by hulle huise. Here, ek wil bid dat hulle inkom net soos hulle inkom, met hulle bagasie, hulle bekommernisse, hulle vrese. Ek wil bid, Here, dat U hulle sal aanspreek net daar waar hulle sit, dat U vir hulle sal toevou in die arms van genade en liefde. Here, U ken elkeen van ons net soos ons is. Dalk is ons vanoggend dankbaar, dalk het ons 'n opgewondenheid. Here, ek wil vra dat U die naprediker sal wees van hierdie diens ook vanoggend. Spreek nou, Here, U kinders luister aan, U behoor die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Liewe boetie en sissie, in hierdie laaste paar weke, een van die dinge wat my vrou gedoen het, was om fotoalbums uit te haal. En as sy so die fotoalbums uitgehaal het, het ons na 'n klomp foto's gaan soek op ons rekenaars en op die tablette en selfone van die verlede. Ek het selfs afgekom op 'n ou skoolalbum van my. En die wonderlike daarvan, as jy so deur ou foto's begin gaan, dan kyk jy na die narratief van jou lewe, hoe jou lewe uitgespeel het. En soms is daar wonderlike good memories en dan is daar ook maar 'n paar bad memories wat jy dalk wil vergeet. Een ding wat vir my so bietjie uitgestaan het is laat ons verhaal vertel en deurgaans kon ek die Here se hand in hierdie verhaal van my ook gesien het. My vrou is nou besig om 'n lockdown album te maak en ek wil vir almal aanmoedig om 'n lockdown album te maak en al die foto's wat tydens lockdown gebeur het, sodat ons jare vorentoe vir ons kinders kan vertel van wat gebeur het in 2020. Hierdie wêreldveranderende gebeurtenis wat die hele wêreld verander het, soveel mense geaffekteer het. En laat ons daaroor kan praat met mekaar en dat dit ook deel sal wees van ons lewensnarratief. As ek so na my lewensverhaal in hierdie fotoalbum van my kyk, dan sien ek die Here se hand so oral. Ek sien die Here se genade vir my oral en waar ek gebid het en gevra het, Here, sal U vir my sorg en dat die Here voorsien het. Ek is seker, boetie en sissie, as ek jou moet vra om te kom staan aan die kant en te kom getuig van die Here se genade in jou lewe. En as jy na jou fotoalbum van jou lewe gaan kyk, sal jy vir my kan sê, Dominee, daar's vele plekke waar die Here se genade en liefde vir my genoeg was, waar ek gebid het, die Here vertrou het en hy het vir my gesorg. Ek kan vashou aan die Here, want ek het gesien hy het vir my gesorg in my verlede verhaal. Ek lees in hierdie laaste week, lees ek 'n stuk op van Katie Jones, wat skryf oor how COVID-19 has impacted media consumption by generation. Met ander woorde, sy gaan kyk na die verskillende generasies, die Z-generasie, die 16 tot 23-jariges. Die millennials, die 24 tot 37-jariges, dan die X-generasie wat so van 38 tot 56 strek en dan die boomers van 56 en aan. En ek het nou gedink sy gaan hulle net teenoor mekaar stel en dalk uitwys die skermtyd wat so nadelig is om so baie tablet te kyk en na selfone te kyk en rekenaars na te kyk, daai skermtyd wat nadelig kan wees. En interessant genoeg, wys sy uit die verskil in die generasies en wat het hulle in hierdie lockdown tyd juis na gekyk. En dan sê sy, wat vir haar sleg is, is dit wat mense inneem in hierdie lockdown tyd. Die wat mense ingeneem het en dan sluit sy so half af en sê, die wêreld, the world is in need of positivity. Die wêreld smag na positiwiteit. En dan dink ek by myself, die wêreld smag na Jesus. Ons het Jesus in hierdie wêreld nodig. Hy is ons enigste hoop
waaraan ons kan vasthou in hierdie tyd en ook in die rest van 2020, 2021 en elke dag vir die rest van ons levens. En dan gaan sit ek so 'n bietjie buite onder die boom en ek gaan maak die Bybel oop en ek lees in Psalm 25 vers 12 die volgende vers. En dan staan daar geskryf, as iemand die Here dien, leer hy hom watter pad hy moet kies. Ek en jy het baie keuses in ons levens al gemaak en ons gaan nog baie keuses maak en as jy so na die fotoalbum van jou lewe kyk, kan jy sien dat jy al baie keuses gemaak het. Liewe boetie en sissie, maar die een gedagte wat by my opkom is, laat ons almal het 'n vrye wil. Jy kan kies vir God of teen God. Jy kan kies 'n lewe saam met God of nie saam met God, nie saam met die wêreld en die wêreldse dinge en wat die wêreld vir jou op 'n skinkbord kom uithou. En dan, as ek so deur my Bybel verder blaai, dan kom Galasiërs by my op, hoofstuk 5 vers 16. En dan staan daar geskryf, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. En daai kan ook vertaal word met lewe deur die Gees. Dat die Gees met ander woorde jou gedagtes beheer, jou woorde, dit wat by jou mond uitkom, jou dade, dit wat jy doen, dat die Gees jou beheers. En dan wonder ek as ek vanoggend so 'n foto kan neem van jou daar by die huis. Dalk van jou gesin. En ek kon dit op 'n skerm hier opgesit het vir ons almal in die hele wêreld om na te kyk. Na 'n klomp gesigte. En hoe lyk hierdie foto's wat ons sal opsit? Ek is seker as ons dit ontleed, sal ons dalk 'n paar foto's sien van mense wat bekommerd is. Mense wat vrese het, mense wat moedeloos is, wat dalk hooploos is, manne wat dalk dink, maar waar gaan ek geld hê om kos op die tafel vir my kinders te sit? Gaan my besigheid dit maak? Ek het soveel vrese oor die toekoms. Wat wag nog vir my? Hoe lyk die ekonomie in 2020 verder? Wanneer eindig hierdie dinge, laat ons weer na normaal kan terugkeer. Al die wonder en vrese wat in mense se binneste aangaan. En dan lees ek die teoloog Paul Tillich wat skryf. Hy sê, whatever our ultimate concern is, that is our God. Liewe boetie en sissie, wat het hierdie God in jou lewe begin word? Wat het die God in jou lewe begin word? Ek sê dit met 'n klein letter G. Daai dinge, of dit nou drank is, of dit geld is, materialisme, wat is daai dinge wat jy dalk vandag moet bely voor die Here en sê, Vader, ek wil U hand weer vat, ek wil 'n bewuslike keuse maak en deur die Gees beheers word in my lewe. Luister mooi wat sê hy. Hy sê, whatever our ultimate concern is, that is our God. En dan sit ek daar verder en ek blaai so deur die Bybel en ek herinner myself aan Josua 24. In Josua 24 is daar die herbevestiging van die verbond daar by Sichem wat plaasvind. En dan skryf Josua en hy sê dit boldly. Hy sê dit as 'n keuse wat hy maak vir die Here. En luister wat sê hy. Hy sê in Josua 24 vers 15: "Kies dan vandag wie jy wil dien. Wat my en my familie betref, ons sal die Here dien." As jy vandag saam met my hierdie woorde van Josua kan sê, dat jy en jou familie die Here gaan dien en jy kies vandag en jy sê, ek gaan die Here aan die hand vat, ek gaan met hom die res van 2020 instap, ek gaan hom vertrou, hy is my God, dan wil ek vir jou 'n paar foto's wys in die fotoalbum van die Bybel. Hierdie fotoalbum van die Bybel is die God op wie ons kan vertrou. En ek wil sommer begin by die eerste foto wat ek vir jou wil wys. En hierdie eerste foto is in Genesis. Die God wat geskep het, die almagtige God en Hemelvader. Our God is an awesome God. Hy skep die groot heelal. Hy is die skepper God
En dan gebeur die sondeval en die mens is ongehoorsaam. En dit lyk vir my hier na Genesis 3, is die hele wêreld vir altyd verander. En ek wil graag vir jou lees wat staan daar in Genesis 3 vers 18 geskryf. Daar staan, die aarde sal vir jou dorings en dussels laat uitspruit en jy sal veldplante eet. Net deur harde werk sal jy kan eet, totdat jy terugkeer na die aarde toe, want daaruit is jy geneem. Luister wat staan hier, stof is jy en jy sal weer stof word. Blykbaar lyk dit vir my as ek Genesis 3 reg lees of daar vir ons moeilike omstandighede wag die lewe in. Ons gaan tussen die dussels en die dorings leef. En dan hoor ek maar dat ons stofmensies is. Ek en jy is afhanklike nederige stofmensies, afhanklik van die almagtige God en hemelse Vader. Ons kan net hom vertrou met ons lewens, ons hand in syne gaan plaas. 'N tweede foto wat ek so vir jou wil wys in die fotoalbum van die Bybel is die ballingskap waarna ek gedink het. Die ballingskap en die terugkeer uit die ballingskap uit. Die moeilike tye was daar in 722 voor Christus waar Assirië vir Israel ingeneem het. En ek lees Hosea, Amos, Joël, Jesaja noem die profete op. Hulle het Israel gewaarsku. En dan kom hierdie Assiriërs en hulle voer die inwoners weg en daar's letterlik nou 'n gemengde bevolking. En dan lees ek van die Babyloniese Ryk onder die heerskappy en ek lees van Nebukadneser. En ek lees hoe hulle dan vir Juda oorwin het en hierdie inwoners wegvoer na ver afgeleë Babylon toe. Ewe Boetie en Sissie, daar's soveel mooi verhale van hoop in die ballingskap. Die vertroue in God en die absolute uitsien na die terugkeer uit die ballingskap uit. Soveel hoop wat daar vir ons is, wat ons uit hierdie foto uit kan vat. En ek wil graag vir julle net Jesaja 43 lees vers 1 tot 4. En ek wil hier met dit inneem wat hier staan en dit somme jou eie maak. Die Engelsman sê, embrace dit, maak dit jou eie. Ek lees graag vir ons, daar staan, jy is myne. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte se losprys vir jou, Kus en Seba aan jou plek, omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Luister wat sê die Here hierso vandag, hy sê, ek is syne, ek hoor hierso, hy sê, ek is by jou, ek is jou God, jy is kosbaar vir my, ek het jou lief. Boetie en sissie, hy sê, jy is syne, jy behoort aan hom, hy gaan jou nie los nie, hy gaan jou aan die hand vat en met jou die lewe instap, hy is my enigste hoop. Nog 'n foto wat ek so vir jou wil kom wys is, dit wat ons so 'n paar weke terug vir mekaar in Paasnaweek gesê het, en dit is dat Jesus Christus na hierdie aarde toe gekom het en vir my en jou kom sterf het aan 'n kruishout. God het geweet die mens sal homself nie kan red nie en daarom stuur hy sy enigste seun, Jesus Christus in die inkarnasie vind plaas, die menswording van God. En Jesus het twee nature, die menslike natuur en sy goddelike natuur en hy kom leef en dan gaan sterf aan 'n kruishout vir my en vir jou fotoalbum. Vir ons hele fotoalbum, al ons foute, al ons sonde, hy gaan sterf aan daai kruishout, sy liggaam breek, sy bloed vloei, en dan staan hy op uit die doodheid. Hy oorwin die sonde, en hy oorwin die dood, en hy vaar op na die hemel, en hy sit aan die regterhand van God, en hy regeer, en dan pleit hy by die Vader,
vir my en vir jou op ons name, want jy is syne. Hy pleit vir ons. Dit is Jesus Christus. Dit is 'n foto wat ons hier in die middel van ons Bybel nie kan mis nie, wat ons moet raak sien. Die wêreldgeskiedenis is vir altyd verander deur Jesus. Ek lees hier in Johannes 10 vers 28 en dan staan daar geskryf: Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Jy sien, boetie en sissie, jy het 'n baie groot verlede. Jy het 'n fotoalbum, maar Jesus sterf vir jou groot verlede aan 'n kruishout. Hy spreek jou vry, hy maak jou nuut. Jy's vrygekoop deur die bloed van Jesus. Jy het 'n baie groot hede. Jesus vat jou aan die hand en hy stap met jou die lewe in. Hy sê, ek is by jou al die dae tot die volëinding van die wêreld. En jy het 'n baie groot toekoms, want Jesus kom vir jou. Die wederkoms is 'n werklikheid. Jesus kom weer terug en hy sal ons ook neem daar waar hy is. Hy kom haal ons en ons moet dit ook vir mekaar in 'n werklikheid kom sê. Liewe broer en suster, en dan wil ek vir jou nog 'n foto wys. Ek blaai so deur die Bybel en dan kom ek by Paulus uit en dit wat hy alles gedoen het op sy sendingreise en hoe hy getuig oor Jesus Christus en die evangelie en hoe hy die liefde vir Jesus het en met die gemeentes praat. En dan het Paulus ontberings deurgegaan. Hy het in moeilike tye homself bevind. Hy sit in die tronk met tye, slegte omstandighede. Hy skryf Filippense 4 in die tronk. En luister wat skryf hy in Filippense 4 vers 6. Daar staan geskryf, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Hierdie selfe Paulus, as jy net vers 7 aanlees in Filippense 4, dan het hy 'n vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. In vers 4 sê hy byvoorbeeld, wees altyd bly in die Here, ek herhaal, wees bly. Hy's bly, hy't vrede en hy sit in die tronk. Ons moet daai vrede inneem vanoggend as ons na hierdie preek luister. Ons kan maar die Here vertrou. Maar luister wat sê hy. Maak in alles julle begeertes deur gebed. Smeek die Here en dank God. Aan God kom toe die lof en die eer tot in alle ewigheid. En dan 'n laaste foto wat ek wil wys vir jou, as ek so blaai na Openbaring toe, Openbaring 22 vers 20. En dan wil ek dit uitbasyn, Maranatha, kom Here Jesus, kom gou. En ek sien met verwagting uit dat die Here Jesus weer sal kom. Liewe boetie en sissie, ek wil saamvat wat ek vandag vir jou probeer sê en wat ek vandag met jou wou geshare het. In die eerste plek wil ek vir jou kom uitnooi vandag. Ek kom challenge jou, ek het dit sommer daar julle in die begin gedoen. Kies vandag om met hoop te leef. Kies vandag dat God jou die pad wys. En hier's die challenge. Kies dat die Heilige Gees jou sal beheers. Jou gedagtes, jou woorde, jou dade, dit wat jy doen en sê, daar waar jy opreit. Kies vandag dat die Heilige Gees jou sal beheers. En dan onthou ek wat Paul Tillich geskryf het en hy sê, whatever our ultimate concern is, that is our God. As jy dalk ander gode het wat jy aanbid, as dit dalk drank is, geld is, 'n klomp ander dinge, ek wil vandag vir jou kom sê, het jy 'n kans om jou sonde voor die Here te bely. Gaan maak jou saak met die Here reg en kies dat jy en jou familie, jy as man daar by die huis, jy's die priester, profeet en koning, jy vat die Here aan die hand en jy begin huisgodsdienste doen. Jy begin te bid vir jou kinders, vir jou vrou en jy bid vir jou lewe vorentoe en jy gaan maak jou saak vandag met die Here reg. Blaai ek so deur die fotoalbum van die Bybel, dink ek aan ou Dawid en Petrus en Paulus en so gaan ek aan. Ek sien 'n klomp geloofshelde wat maar deur moeilike omstandighede is, tawe tye.
en dat hulle moeilike omstandighede aan die Here vasgehou het, dat hulle God vertrou het, saam met hom 'n pad gestap het en hulle lewe aan hom gewy het. Ek wil vandag vir jou sê, kies vandag of jy 'n arend gaan wees en of jy 'n hoender gaan wees. Julle ken daai ou kinderstorie wat vertel is, nê, van die arend eier wat onder die hoender hen gesit is en dan broei hierdie klein kuiken uit, hierdie klein arendjie uit en dan kyk hy so om hom en dan sien hy maar my boeties en sissies lyk nie heeltemal soos ek lyk nie. Maar dan aanvaar hy dit en hy gaan aan met sy lewe. En dan stap hy en sy ma eendag daar buite rond en dan kyk hy so op en dan sien hy 'n arend wat daar hoog bo sweef. En dan vra hy vir sy ma, "Wat se voël is daai?" En dan sê sy ma vir hom, "Daai is 'n arend. Dis een van die wonderlikste voëls wat die Here ooit geskep het." En dan kyk hy so, dan sê hy vir sy ma, "Ek wens ek was 'n arend gewees." En dan sê sy ma vir hom, "Ou boetie, jy is 'n hoender en jy sal 'n hoender sterf. Moenie eers daaraan dink nie, dis sommer tyd mors." Liewe broer en suster, luister gou mooi wat sê ons vir mekaar. Jy kan na die wêreld luister. Jy kan soos die wêreld leef. Of jy kan vandag kies om die Here te vertrou, om 'n man en 'n vrou van God te wees, om hom aan die hand te vat en te sê wat my en my gesin aanbetref, ons sal die Here dien. Ons gaan glo, ons gaan vashou aan die hoop wat daar is in Jesus Christus en ek kies om te sweef soos 'n arend. Kom ons maak daai keuse wat Joshua gemaak het in Joshua 24. Ek challenge jou om te kies vandag. Wat gaan jy kies? Ek en my gesin gaan die Here kies. Amen. Kom ons maak hier oop toe, dan bid ons saam. Here, ek wil vandag so vir ons land kom bid, vir ons president. Ek wil kom bid, Here, vir ons gesinne wat daar by die huis sit. Ek wil bid vir besighede. Ek wil bid, Here, vir mense wat siek is. Wil bid vir mense wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Here, ek wil vandag al ons behoeftes, al die ek, ons bedes, wil ek by u kom neersit. Here, u ken ons harte so goed. U weet hoe gaan dit met ons in ons huwelike. Ek wil kom bid, Here, vir herstel van huwelike. Ek wil kom bid, Here, vir herstel van verhoudings tussen ouers en kinders. Ek wil bid, Here, laat geliefdes wat na hierdie preek luister sal kies, Here, kies dat U die middelpunt van hulle lewens sal wees. Here, ek wil so kom bid in 'n absolute afhanklikheid, laat mense vandag sal vashou aan die hoop wat daar is in Jesus Christus. Dat hulle sal kies, Here, dat U deur die Gees hulle sal beheers. Ek wil vandag, Here, kom kies om 'n arend te wees, om te sweef hoog, hoog soos 'n arend sweef. Ja, Here, ek wil vandag kom kies om vas te hou aan U, soos wat Joshua aan U vasgehou het. Here, ja, ek wil kom bid, Vader, laat ons daar waar ons sit, met al ons bekommernisse, of het oor finansies, of gesondheid, siekte, verhoudings, of wat ook al is, Here, laat ons na U toe sal draai, die Bybel sal vat, ergens onder 'n boom gaan sit, en deur die fotoalbum van die Bybel sal blaai, en sal besef, Here, U het ons lief, U stap 'n pad met ons, U sal nie U kinders se hand los nie. En Here, ek vertrou U met alles in my binneste. Ek loof en prys U, Here, aan U kom toe die lof en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. U is almagtig, U is God en U is goed. In Jesus naam. Amen. Ek is honger en ek dors na U, o Heer. U maak alles bly gaan,
en roep my op my naam. Kom vloei deur my en stap nou met my saam. Ek gee my hart, kom leef die droom deur my. Leef in my, leef in my, ek nooi jy, kom leef in my, leef in my, leef in my, ek nooi jy, kom leef in my, leef in my, leef in my, ek nooi jy, kom leef in my, leef in my. Leef in my. Ek is honger, ek is honger en ek dors na u, o Heer. U maak als by af en roep my op my naam. Kom vloei deur my en stap nou met my saam. Ek gee my hart, kom leef die droom deur my. Leef in my, leef in my, ek nooi u uit, kom leef in my, leef in my. Leef in my, ek nooi jy uit, kom leef in my, leef in my, leef in my, ek nooi jy uit, kom leef in my, leef in my, leef in my. Ek wil so kom bid. Mag die Heere jou seën en beskerm. Mag hy tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Mag hy al jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Kies vandag God. Vat sy hand en stap met hom die toekoms in. Amen. Ek wil so baie dankie sê vir elkeen van u wat ingeskakel het op hierdie YouTube-uitsending. Ek wil ook baie dankie sê vir die Live FM-luisteraars wat by ons ingeskakel het en geluister het. U kan gerus ons webtuiste gaan besoek by www.ngdoringkruin.co.za. Ek wil ook baie dankie sê vir elkeen van u, Boetie en Sissie, wat u kollektes, u bydra so gereeld maak. Ons sien dit en ons loof die Here, ons prys die Here daarvoor dat ons steeds kan kerk wees in baie uitdagende tye. Ek wil jou ook vra om hierdie YouTube kanaal dop te hou. Ons gaan 'n paar jeugvideo's ook deel op hierdie kanaal deurgaans. Daar kom laerskool jeugvideo's op. Daar kom tiener preke en dienste ook op hierdie YouTube kanaal. Hou dit gerus dop. Ons kuier sommer gou weer saam. Pas jou op. Blessings vir jou daar waar jy sit. Amen en amen. Verwonder my net elke keer oor die wat alles van my weet en steeds my God wil wees. En nou is ek die kind, ek mag nou deel wees van die huisgesin en ek sal nooit weer eensam wees nie. Vader, U is altyd by my. Lof en prys, Here, lof en prys, Here, lof en prys, solank ek leef. Here, lof en prys, Here, lof en prys.
is ek, solank ek leef. Vader, Heer, ek buig my neer, verwonder my net elke keer, oor die wat alles van my weet, en steeds my God wil wees. En nou is ek, ek kind, ek mag nou deel wees van die huisgezin, en ek sal nooit weer eensam wees nie. Vader, die is altyd by my. Lof en prijs, Heere, lof en prijs, solank ek leef. Heere, lof en prijs, Heere, lof en prijs, Heere, lof en prijs, solank ek leef. Solo.